Je gierklampje gebruikt. Assee. Assee. Daar is ons twee stutte nou klaar uitgesaag. Hierdie een gaan aan die kant so inpas. En die ander ene gaan aan die kant inpas. Perfek. Maar gaan nou daar vasgeskroef is, hierdie poot nou stevig wees. En dan kan mense nou lekker kuier. Mense kan 'n lekker paar biertjies so drink of 'n paar koeldrankies. Net of 'n vars watertjie of iets in die somermaande. Die laaste ding wat dan moet gebeur is om die sitplekke op te sit. Al wat ons hier gedoen het, ons het drie planke gevat en in die middel het een stukkie plank vasgeskroef, weet om die drie by mekaar te hou. Dit dien ook as 'n stut. As jy in die middel sit, dan net te veel sal ry nie. So nou gaan ons hom op hierdie stukkie hierso vasskroef. En ons piknietafel of inglybankie is klaar. En jy kan sien, hy werk perfek. Die hoogte is reg. Onthou, die sitplek se hoogte is altyd so 460. Hierdie is 700. Al wat ek nou kort. Nie bier nie, Max. Maxie, wat sit ons hier op? Rian, jy het 'n oulike tafel gebou. Lekker, hè? Ek het geweet jy gaan 'n middelpen nodig hê, so ek het 'n vanish vir jou hierso. So, is hy vanish goed vir die son? Hierdie een is baie goed vir die son. En jy dink dit gaan werk? Ek dink nie so, ek weet gaan dit werk. Hoeveel laag jy op se? Ons sit altyd twee laag. En die eerste laag? Die eerste laag. Dan is faktor, dat is droog. En dan die tweede laag? Dan die tweede laag. En dan Max of ons hierdie tafel nie, heeltemal klaar maak. En ek dink dat julle het vandag 'n bietjie geleer hoe om dekke te bou, om tafels te bou. Dit is baie eenvoudig, maar is ook lekker. Ons gaan maak vir jou 'n lekker piknietafel. As jy nie hierdie naweek 'n dek wil bou nie. Maxie, is Jonah. Dis verftyd met Max's Metal Minute. Vandag se Metal Minute is hierdie metal pen, flexible, crack villa. Hierdie een is klaar gemink, sal vir hom gebruik om hierdie gade te maak. Maak altyd seker as jy gebruik nie baie nie, jy vat net 'n klein bietjie om die gade toe te maak. Nou gaan ek wag tot hy is droog, dan gaan ek 'n skierpapie vat, dan maak ek gelyk.